Hierdie Suid-Afrikaners loopbaan klink soos iets uit 'n James Bond-verhaal. Dus is het geen wonder dat daar al verskeie boeke geskryf en rolprente oor hom gemaak is nie. Hierdie video handel slegs oor sy avonture gedurende die tweede Vryheidsoorlog teen die Britte, maar dit is net die begin van 'n lang loopbaan as 'n kryger, ontsnapper, spioen en saboteur. Fritz Joubert Duquesne, of Fritz, is op 21 September 1877 in Port Elizabeth gebore, maar het later saam sy ouers na 'n plaas naby Nelstroom getrek. Fritz se pa, Abraham, het 'n bestaan as 'n jagter gevoer en ook velle hiervoor en tande en horings verkoop. Onder sy vader se leiding het Fritz ook as 'n gesoute jagter ontwikkel. Op een van sy jagtogte het Fritz 'n swart luiperd waargeneem waar die groot kat geduldig by 'n watergat geskuil en eers op die presies regte oomblik 'n buffel plat getrek het. Die luiperd se geduld en kundigheid het Joubert so beïndruk dat hy die groot kat se jagtegniek aangeleer en die swart luiperd as sy persoonlike simbool aangeneem het. Gedurende die Tweede Vryheidsoorlog het hy dan ook die bynaam Swart Luiperd verwerf en later tydens die Wêreldoorlog se berigte aan die Duitse geheime diens met die figuur van 'n kwaai kat versier. Op die ouderdom van 13 het sy ouers Fritz gestuur om in Engeland skool te gaan. Na skool moes Fritz homself as 'n ingenieur in Europa gaan bekwam, maar het saam met ene Christian de Vries besluit om eerder 'n reis om die wêreld te onderneem. De Vries was 'n swendelaar en 'n vervalser en Fritz het baie by hom geleer. Met die Britse inval in Suid-Afrika in Oktober 1899 het Joubert hom teruggehaas na sy vaderland en as 'n luitenant in die kommando van generaal Piet Joubert diens gedoen. Fritz is tydens die beleg van Ladysmith in sy regter skouer gewond, waarna hy as kaptein na die artillerie oorgeskuif het. Hy is deur die Engelse gevange geneem tydens die slag van Colenso, maar het in Durban uit die gevangenis ontsnap. Vir my een van die minder geloofbare gebeurtenisse in Joubert se avontuurlustige loopbaan is dat hy 'n bevelser gewees het van 'n groep wat gehelp het om goud uit Pretoria na Machadodorp te vervoer. Daar sou glo 'n onenigheid tussen die boere en sy groep uitgebreek het en teen die einde van die geveg was Fritz die enigste oorlewende boer. Hy sou toe aan die swart helpers opdrag gegee het om die goud in die luiperdgrotte te versteek, die waars te verbrand en dan al die osse as betaling vir hulle arbeid te neem. Hy self het op 'n os van die toneel weggery. My probleem met hierdie verhaal is die feit dat verskeie skrywers, onder andere die historikus Art Ronnie in 1995, genoem het dat die kreurmiljoene slegs 'n mite is. Ten beste is dit 'n verdraaiing van die feite waarom die romantiese verhaal van die kreurmiljoene geweef is. Na sy ontsnapping in Durban het Joubert weer by die boeremagte aangesluit en was hy by die slag van Bergendal naby Belfast betrokke. Die Engelse het die veldslag gewen en Fritz en sy groepie moes terugval. Hulle het hul na die hedendaagse Mosambiek gewend. Die Portugese daar het Fritz en verskeie ander gevange geneem en na 'n interneringskamp naby Lissabon gestuur. Hier het Joubert een van die wagters se dogters bekoor en sy het hom gehelp om na Parys te ontsnap. Vanuit Frankryk is Fritz na Aldershot in Engeland waar hy die Britse leer geïnfiltreer het. Sy skooljare in Engeland het hom goed te staan gekom, want hy het 'n goeie Engels sonder enige aksent gepraat. Die Britte het hom in 1901 na Suid-Afrika gestuur om as 'n offisier teen die boere te gaan veg. Gedurende hierdie tyd het Joubert deur Nelstroom gemarseer. Hy het die geleentheid gebruik om sy ouers se plaas te besoek. Daar het Fritz gevind dat die plaas onder Lord Kitchener se scorched earth beleid totaal verwoes was. Sy suster was deur die Engelse soldaat verkragt en vermoor en sy moeder na die konsentrasiekamp op Nelstroom afgevoer. Hiermee het 'n alles verterende haat vir die Britte en Engeland in Fritz Joubert Duquesne ontvlam, wat hom vir die res van sy lewe sou dryf om op enige en elke moontlike manier wraak te neem. As offisier kon Joubert dadelik terugkeer na die Kaap, waar hy 20 boere gewerf het om hom te help om Britse aanlegte en kantore op te blaas en om Lord Kitchener te vermoor.
Ongelukkig het die vrou van een van sy manskappe die groep verraai en is Fritz op 11 Oktober 1901 op die aanklag van spionasie tydens 'n ete by die Kaapse goewerneur in hegtenis geneem. Die groep is verhoor en gevonnis om tereg gestel te word. Die vonnis is vinnig op die 20 manskappe voltrek, maar Joubert se vonnis is tot lewenslange gevangenisstraf versag in ruil daarvoor dat hy die boeremagte se geheime kodes aan die Britte moes verskaf. Fritz het agterna gesweer dat hy nooit die boere verraai het nie, maar dat hy die Britte op 'n dwaalspoor gelei het deur valse kodes te skep. Duquesne is in die kasteel met sy dik mure opgesluit. Fritz het elke nag met 'n ysterlepel die sement tussen die klippe uitgewoel en 'n ontsnappingstonnel gegrawe. Hy het ook byna met sy plan geslaag, maar toe hy feitelik deur die muur is, het 'n groot klip op hom geval en hom in die tonnel vasgepen. Die wagte het hom die volgende oggend bewusteloos, maar ongedeerd aangetref. Joubert is saam met talle ander gevangenes na die krygsgevangenekamp op Bermuda gestuur. Die Engelse het geglo dat die eiland met sy gereelde storms, gevaarlike rotsribbe en die baie haaie totaal onmoontlik is om vanaf te ontsnap. Fritz het egter anders as die Engelse geglo. Gedurende die nag van 25 Junie 1902 het hy uit sy tent geslip, bo oor die doringdraad heining geklim en 2,4 kilometer tussen soekligte en patrolliebote deur na die hoofeiland geswem. 'N Week later was hy 'n passasier op 'n boot na Baltimore in die VSA. In die volgende video sal ons kyk na Fritz Joubert Duquesne se avonture in Amerika. Glo my, hy was 'n bedrywige kerel.